as sy manne. So ons gaan nou M60 toets vandag en nie weer. So is basies 70 meter, die wind is lekker sterk. So tussen so 20 en 25 km/h. So 25 ry teen average spoed van 997 skiet. So net weer seker maak as hy. So ons gaan hom nou deur sy toets sit. Alright. Ons gaan nou net bietjie links van die boom skiet. Kamera reg in fokus kry. Ons kan nog lekker zoom. So laat ons hom toets. Eerste ene. Op die ander ene. Net bo ruimer. So ons het 2 op 1 spot en net bo kant om. Het is bietjie moeilik om die foon vas te hou en te skiet, maar ons gebruik dit nie as 'n verskoning nie. As hy sit nog enetjie daar vir good luck. Ek gaan kyk ons lyk.